1 Kronieke Hoofstuk 9. En die hele Israel is in geslagsregisters opgeneem. En kyk, hulle is opgeskrywe in die boek van die konings van Israel. En die mense van Juda is in ballingskap na Babel weggevoer van wie hulle ontrou. En die wat vroeger in hulle besitting in hulle stede gaan woon het was Israëliete, die priesters, die leviete en die tempelbediendes. En in Jerusalem het gewoon van die seuns van Juda en van die seuns van Benjamin en van die seuns van Ephraim en Manasse. Utai, die seun van Amiot, die seun van Omri, die seun van Imri, die seun van Bani, van die seuns van Peres, die seun van Juda. En van die Seloniete, Asaja, die eerstgeborene en sy seuns. En van die seuns van Serach, Jehuel en hulle broers, 690. En van die seuns van Benjamin, Salu, die seun van Mesulam, die seun van Hodavia, die seun van Hasenuja. En Jebneja, die seun van Jeroam, en Ela, die seun van Usi, die seun van Migri, en Mesulam, die seun van Sefatja, die seun van Rehuel, die seun van Jebneja. En hulle broers volgens hulle afstamming, 956. Al hierdie manne was familiehoofde van hulle families. En van die priesters, Jedaja en Jojarib en Jagan. En Asarja, die seun van Hilkia, die seun van Mesulam, die seun van Sadok, die seun van Merajot, die seun van Ahitub, die vors oor die huis van God. En Adaja, die seun van Jeroam, die seun van Pasgur, die seun van Malkia. En Maesai, die seun van Adiel, die seun van Jagsera, die seun van Mesulam, die seun van Mesilemet, die seun van Immer. En hulle broers, hoofde van hulle families, 1760. Dapper manne in die dienswerk van die huis van God. En van die leviete, Semaja, die seun van Hasub, die seun van Asrikam, die seun van Hasabia, van die seuns van Merari. En Bakbakar, Jeres en Galal en Matanja, die seun van Micha, die seun van Sigri, die seun van Asaf. En Obadja, die seun van Semaja, die seun van Galal, die seun van Jedutun. En Beregja, die seun van Asa, die seun van Elkana, wat in die dorpe van die Netofatite gewoon het. En die poortwagters was Salem en Akub en Talmon en Ahiman en hulle broers. Salem was die hoof. En tot nou toe is hy in die koningspoort teen die ooste. Hulle was die poortwagters van die laars van die seuns van Levi. En Salem, die seun van Kore, die seun van Ebjasaf, die seun van Korach en sy broers uit sy familie, die Korachiete, was oor die dienswerk as drumpelwagters van die tent, omdat hulle vaders by die laar van die Here die ingang bewaak het. En Pinias, die seun van Eleazar, was vroeger bevelhebber oor hulle. Mag die Here met hom wees. Zacharia, die seun van Meselemia, was poortwagter by die ingang van die tent van samekoms. Hulle almal wat as drumpelwagters uitgesoek was, was 212. Hulle is in hulle dorpe in die geslagsregister opgeneem. Dawid en die siener Samuel het hulle in hulle ambtsplig bevestig. En hulle met hulle seuns was aangestel oor die poorte van die huis van die Here, van die tenthuis, om wag te hou. Die poortwagters moes aan die vier windstreke wees, na die ooste, weste, noorde en suide toe. En hulle broers in hulle dorpe moes van tyd tot tyd vir 7 dae saam met hulle inkom. Want in die ambtsplig het hulle die vier owerstes van die deurwagters gestaan. Van die leviete was oor die kamers en oor die skatte van die huis van God. En hulle moes in die nag rondom die huis van God bly, want hulle het die wag gehad en moes elke môre oopsluit. En sommige van hulle was aangestel oor die gereedskap van die diens, want hulle moes dit voltallig inbring en voltallig uitbring. En sommige van hulle was aangestel oor die gereedskappe
en oor al die heilige voorwerpe, en oor die fyn meel en die wyn en die olie, en die wierook en die speserye. En van die seuns van die priesters was daar mengers van salf uit speserye. En Matitja uit die Leviete, wat die eersgeborene van die Koragiet Salm was, het amptelik die toesig oor die bakwerk gehad. En van die kinders van die Keatiete, van hulle broers, moes sorg vir die toonbrode om dit elke Sabbat klaar te maak. En dit was die sangers, hoofde van families van die Leviete, in die kamers, vry van ander diens, want hulle was dag en nag in hulle dienswerk besig. Dit was die hoofde van families van die Leviete, hoofde volgens hulle afstamming. Hulle het in Jerusalem gewoon. En in Gibeon het die vader van Gibeon, Jeiel, gewoon en die naam van sy vrou was Maaga. En Abdon was sy eersgebore seun. Dan Sur en Kis en Baal en Ner en Nadab. En Gedor en Achio en Zacharia en Miklot. En Miklot was die vader van Simeam. En hulle het ook teenoor hulle broers in Jerusalem saam met hulle broers gewoon. En Ner was die vader van Kis, en Kis van Saul, en Saul van Jonathan, en Malkesua, en Abinadab, en Esbaal. En die seun van Jonathan was Merib Baal, en Merib Baal was die vader van Micha. En die seuns van Micha was Piton en Melech en Tachria. En Agas was die vader van Jaera, en Jaera van Alemet en Asmavet en Simri. En Simri was die vader van Mosa. En Mosa was die vader van Binea. En sy seun was Rifaya, sy seun Elihasa, sy seun Asel. En Asel het 6 seuns gehad, en dit is hulle name: Asrikam, Bogri en Ismael, en Searja en Obadja, en Hanan. Dit was die seuns van Asel.